Ek hoop dit gaan goed daar aan jou kant en dat dit wat jy doen suksesvol is en vir julle wat dit nie so goed gaan nie, wil ek jou net aanmoedig met hierdie woorde dat onthou die Here is altyd saam met ons. In 2021 het vir ons hierdie eienaardige uitdaging gebring waarin ons nog nooit van tevore blootgestel is nie. En baie dinge wat vir ons sin gemaak het en waarin ons vasgehou het, het verdwyn en is nie meer 'n faktor waarin ons kan vashou nie. Maar weet jy wat, God het ons nie verlaat nie. God is nog steeds met ons. En baie mense praat en is angsbevange rondom die kerkgeboue wat toegemaak is deur die regering en baie is onseker waartoe om nou, maar weet jy, God word nie ontkant gevang nie. En daarom wil ek vandag met jou as kind van die Here gesels en ek wil vandag vir jou sê dat wat maak ons dan nou in 2021 is die tema van my boodskap. Want dit is juist nou in hierdie tyd wat dit so belangrik is om te leef en reg te leef waarna toe God ons geroep het en dat ons moet miskyk en verbykyk dat kerkgeboue toe is en dat dit waarna ons gewoond is van ons weggeneem is. Dalk is dit nou 'n oproep waar ons nou moet nie dink, nie hoor, nie optree met die ou storie. En wat is dit? Hoekom sê ek met die ou storie? En ek wil vandag met jou praat, dit wat belangrik is, is dit wat Jesus reeds gepraat het toe hy op aarde was. En ek wil vandag vir jou teksvers lees uit Matteus 5, toe Jesus gepraat het daar op die berg predikasie, wat hy gesê het wat belangrik is. En dit is Matteus 5 vers 13 tot 16 wil ek vir jou lees. Hy sê, julle is die sout wat die aarde in beter plek moet maak. Maar as die sout verslaan het, kry jy dit op geen manier weer sout nie. Dit is totaal onbruikbaar. Al waarvoor dit goed is, is om buite op die straat uitgegooi en deur die mense platgetrap te word. Julle is die lig wat die wêreld moet verlig. 'N Stad wat bo op 'n berg lê, kan mos nie weggesteek word nie. 'N Mens steek ook nie 'n lamp op en maak dit onder 'n emmer toe nie. Inteendeel, jy sit dit bo op 'n lampstaande, dan maak dit lig vir almal in die huis. Julle moet so voorbeeldige lewe leef dat julle in helder lig sal laat uitstraal, dan sal die mense dit sien en julle hemelse Vader daarvoor prys. Die Bybel is baie duidelik, dat hy sê, ons is die sout, wat in die wêreld 'n beter plek maak. Dit gaan nie oor hoeveel keer ek kerk toe gaan, en hoeveel keer ek bid, en al die, en dit is belangrik, moet nie my verkeerd verstaan nie. Maar onthou, dit is nou iets wat op hierdie oomblik vir ons nie meer, nie, dit, ons kan nie daarby uitkom nie, want dit is van ons weggeneem. So wat is dit wat daar nou belangrik is? Is eintlik die belangrikste, want ons het baie dinge gekoppel aan goed, wat ons gedink het belangrik is, maar nie eintlik is nie. En wat nou belangrik is, juist vir 2021 is, hoe ons lewe, dit wat ons uitstraal, dit wat ons praat, dit hoe ons optree, bepaal hoe ons verhouding met die Here is. En ek kom agter en as 'n mens hoor die boodskappe wat baie mense aansteef vir ander predikers en so aan, dan is hierdie sentrale boodskap van, is jy reg? Het jy al reg gemaak? En die ding is, dit is reg, ons moet seker maak, maar as ons nie kinders van God is nie, as ons nie ingeskakel is by God nie, wat straal ons uit? Wat bied ons aan die wêreld? Want Jesus sê, Jesus, in Matteus, hy sê, julle is die sout, wat die aarde beter plek moet maak. Juis in hierdie krisistyd van corona, is ons die sout, is ons die lig, wat vir hierdie wêreld gegee moet word, vir rigting, vir genesing,
vir beskerming, vir hoop, vir vrede. Maar as ons nog sukkel om seker te maak of ons reg is, is maak my angstig, want as ons dan nie seker is om dat ons reg is nie, wat is dit wat ons dan vir die wêreld gee? En wat is dit wat ons dan proklameer as kinders van God? Is ons dan kinders van God? Is die eerste ding wat ek wil hê jy moet net seker maak. Het jy regtig waar gekonnek met God? Maar as jy vandag sê ek is 'n kind van God, is ons eerste opdrag vir 2021, want geld gaan nie nou meer saak maak nie. Werke maak nie meer saak nie, want dis ja, dit is belangrik, maar dit is alles in gedrang. Dit is alles goed wat onseker is. Maar een ding wat seker is, is Jesus Christus. En as jy vandag proklameer dat Jesus Christus deel van jou lewe is, is dit die woorde wat hy vir jou gee. Gaan gee dit vir mense. Gaan leef dit vir mense. Ek wil gou vir jou 'n storie vertel. En dit is 'n fiksie. En dit gaan oor 'n onderwyseres wat 'n klas gehad het. En sy het 'n klomp kinders in haar klas gehad, maar daar was hierdie een ouetjie wat vir haar geïrriteer het, want hy was altyd slordig. Hy was altyd laat, hy was altyd vuil. Sy punte het nie goed gelyk nie, so sy het nie veel aandag aan hom gegee nie. Tot op 'n dag het sy gegaan en 'n bietjie navorsing gedoen en papier reg gekry en afgekom op 'n register van hierdie ouetjie van vir sy verlede in die ander onderwysers se klas. En toe het sy agtergekom, hy's 'n briljante student. En in al die ander klasse het hy baie goed gedoen. Goeie maniere gehad, pynlik netjies. Maar in die verslae wat sy gelees het van wat die onderwysers geskryf het, kom sy toe agter dat hierdie ouetjie baie swaar gekry het, want sy ma was siek. En sy ma het kanker gehad. En het toe gesterf. En dit het sy hele lewe omver gegooi tot daar waar hy in haar klas was. En sy het besluit om hom te omarm en meer aandag te gee. En op 'n dag toe gee hy vir haar 'n present. Al die ander kinders het vir die juffrou se verjaarsdag, al die ander kinders het 'n goeie presente gegee. En hy kom en hy gee vir haar 'n halwe botteltjie parfuum en stikkende kale. Sy besluit toe sy gaan dit opsit en die parfuum aanspuit. En so het daai ouetjie se lewe verbeter en op 'n dag toe skryf hy vir haar brief en hy sê vir haar baie dankie vir wat jy gedoen het. Want daai kale was my ma se en die parfuum wat jy aangespuit het was my ma se. En dit het my laat dink aan my ma. En vir my comfort gebring. En so het die ouetjie groot geword en hy het gestudeer en hy het dit gemaak en volgens die storie het hy 'n dokter geword. Maar hy elke keer vir haar 'n brief geskryf en kontak gehou en vir haar bedank vir wat sy gedoen het. So het die storie nou aangeloop en hy sou nou trou en hy vra toe vir haar onder sy ma nie meer daar is nie, dat die juffrou die ereplek sal neem by die troutafel en by hom sal wees toe hy getrou het. En die moral of the story is toe, dat hierdie juffrou se klein act of kindness het 'n geweldige effek in hierdie ouetjie se lewe veroorsaak, dat dit sy hele lewe verander het. En my doel van hierdie storie vandag is, wat is dit wat mense dan by ons ontvang? Juis in 'n krisistyd waarin ons onsself nou bevind, wat is dit wat mense by ons kry? Want jy sien, mense gaan ophou gryp na tydelike dinge. Mense gaan ophou hinke na goed wat nie meer saak gaan maak nie.
Maar mense gaan veiligheid soek by kinders van die Here. Want nie by, moet nie my verkeerd verstaan nie, nie by 'n kerkgebou nie. Want onthou, kerkgebou is nie meer relevant nie. En intedeel het kom Paulus en hy sê vir ons baie duidelik dat God woon nie in gebou wat met die hande gemaak is, maar hy woon in ons. En wanneer ons by mekaar kom, is ons die kerk, is ons die gebou. En mense gaan al hoe meer toevlug soek by kinders van God. Maar as ons nie op 'n plek is waar ons kan gee nie, gaan daardie mense op ander plekke soek. En God hoop vir my en vir jou, juis in 2021, dat ons die reël deel sal wees. Dat as jy werklik waar kind van God is, dat ons sout van die aarde sal wees. Dat ons lig sal wees in 'n donker plek. Want hierdie aarde is donker en hy word al donkerder. En jy's nou in 'n epidemie, moet ons soveel meer ons lig laat skyn. En nie ons fokus op dinge sit, en ons energie gebruik op dinge wat tydelik is nie. My gebed is vir jou vandag, dat jy meer sout sal wees, dat jy meer lig sal laat skyn. Want dit is dinge wat saak maak, want hoe meer ons sout is, hoe meer ons lig laat skyn, hoe meer sal Christus deel van ons lewens wees. My lewe moet so deurweek wees, van Christus in my lewe, dat mense nie meer vir Leon raak sien nie, maar vir Jesus sal raak sien. Dit beteken nie ek is sonder foute nie. Dit beteken net dat Jesus al hoe meer realiteit in my lewe is. Dat wanneer ons in krisistye is, dat my lewe nie uit mekaar sal val nie, want ek is ingeperk by God. En daarom moet my en jou gebed wees. Kom en verander my. Kom en verander my, dat dit wat onbelangrik is, sal wegval. Maar dit wat belangrik is, deel sal wees, sodat ek lig en sout sal wees. Dat ek werklik waar die mens sal wees, wat U geroep het. Dat ek werklik waar ek beweeg, as kerk, want ek wil verstout om te sê, ons moet wegkyk van geboue af en begin 'n kerk wees daar buite in die wêreld. En werklik waar, wat ek dink nie kerk het soveel impak gemaak soos wat ons moet maak nie, want ons was vasgehou in 'n kerkgebou. En is juist nou die geleentheid om uit te beweeg en te wees waarna toe God ons geroep het. Laat toe dat die Heilige Gees jou gebruik, daar in jou werk, daar in die winkelsentrum, daar waar mense hartseer is, daar waar pyn is, daar waar mense God nodig het. Wees jy die lig, wees jy die sout. In hierdie donkere wêreld, in hierdie smakelose omgewing. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons geroep kan wees om lig te wees, om sout te wees in hierdie donker en smakelose wêreld. Help ons om soos hierdie storie 'n juffrou te wees van liefde en raak te sien waar daar nood is, waar daar, Here, want ons weet baie keer nie die omstandighede van mense nie. Maar laat ons karakters van so aard wees dat dit Christus sal uitstraal. Minder van my, meer van God. En ek dank U daarvoor. Amen.